baie, baie welkom by ons sondagoggend saam nadink, saam reis in die Here se wonderlike woord. Vandag is daar ou en nuwe skatte uit sy woord en mag ons elkeen dit op nuwe maniere ontdek. Ons as mans moes geleer het daar in Genesis 2 vers 18 toe die Here gesê het, dit is nie goed dat 'n mens, later genoem 'n man, alleen is nie. Dis nie 'n goeie ding. Daarom sal ek vir hom 'n helper maak. Nou, soos ek altyd vir myself en vir almal sê, 'n mens kan iemand net help as jy iets beter as hy kan doen. En God het dit geweet. Want hy het geweet daar is iets wat nie goed is nie. En dit is dat 'n man nie alleen kan wees nie en helpers nodig het. En daarom lyk die toekoms beter saam met helpers. En op hierdie wonderlike dag dat ons ook vroue se rol eer, is dit wonderlik om te sien in die Bybel hoe dat vroue die anker vorm van die Here se mense hier op aarde. En ek wil jou graag uitnooi vandag om saam met my te reis na drie vroue toe uit die Bybel. Die eerste vrou wat haar kinders se lewens red, die tweede vrou wat haar volk se lewe red en 'n derde vrou wat selfs 'n invloed het op, wil ek waag om te sê, die datum van die wederkoms. Ons sluit aan by 'n vrou wat 'n dramatiese moeilike omstandighede gehad het in 2 Konings hoofstuk 4. Kom ons lees net die verhaal saam, 2 Konings 4 vanaf vers 1. 'N vrou van 'n profeet het haar nood by Elisa kom kla. My man is dood. U weet self dat hy die Here gedien het. Nou het die skuldeiser gekom om my 2 seuns te vat en hulle sy slawe te maak. Elisa het vir haar gesê, ek sal jou help. Sê vir my, wat het jy in jou huis? Sy het geantwoord, ek het niks in die huis nie, behalwe 'n erdekannetjie olie. Hy het toe gesê, gaan leen nou by al jou bure leë kruike en sorg dat jy nie te min leen nie. Dan gaan jy in jou huis in, maak die deur agter jou en jou seuns toe en gooi elkeen van hierdie kruike vol. Soos elkeen vol word, moet jy hom wegpak. Sy is toe van hom af weg. Sy het dit gedoen soos Elisa gesê het. En uiteindelik toe die kruike vol was, sê sy vir haar seuns, bring vir my nog 'n kruik. Hulle het gesê, daar is nie meer. Toe het daar nie meer olie uit die kannetjie gekom nie. Sy het by die man van God aangekom en dit vir hom vertel. Hy het gesê, gaan verkoop die olie en betaal jou skuld. Jy en jou seuns kan dan leef van dit wat oorbly. Dit is 'n ou ding dat mense sê, ons leef in moeilike tye. Dis gaan niks niets nie. Jy kan enige boek deur die geskiedenis lees, jy kan enige storieboek optel, jy kan enige geskiedenisboek optel. Almal reken altyd hulle tyd is die moeilikste tyd op aarde. Mense is die moeilikste, kinders is die meeste buite beheer, die ekonomie is daarmeeheen, jy noem dit. Maar ek moet daarom eerlik wees, dit gaan regtig swaar as dit met jou gaan soos hierdie vrou. Hierdie is absolute swaar kry. Wanneer jou man dood is, wanneer die laaste kos wat jy in jou huis oor het, 'n bietjie kookolie is, miskien 'n bietjie sonneblom of olyfolie. Dis jou laaste. Dis jou laaste kos. Dit is absolute swaar kry. Dit is absolute armoede. Jy het niks oor nie, dan kan jy nie eens meer sê, ja, dit gaan daarom nog min of meer met my so, dat ek 'n bord kos het. Jy's klaar, dis verby. Nog erger, jou seuns is op pad uit, hulle gaan as slawe verkoop. En hierdie is 'n godvreesende vrou, haar man was 'n profeet en hy's dood, en die pensioen het lankal ophou betaal. En daar's nie meer 'n mediese fonds nie. En dis 'n goeie rede om verbitter te wees. Ek het al gelowiges gesien wat verbitterd geraak het as hulle oud word. Trouwens, ek sien twee dinge met mense gebeur, soos wat die lewe met hulle loop en die lewe dalk harder raak en mense ouer word. Daar gebeur net twee dinge. Of mense word harder, klein bietjie meer ontnugterd, klein bietjie meer verbitterd, klein bietjie meer sinies en hulle steek dit net weg. Of hulle raak sagter, meer vol deernis en meer vol liefde. Maar daar's geen middelgrond nie. Mens neutraliseer nie. Jy groei.
dis die waarheid, jy groei, of in die Here of in jouself. En, want as jy stilstaan, dan gaan jy dood. Die beste en rustigste plekke op aarde is begraafplaatse, in termen van doodsheid en stilte. Maar wanneer jy ophou groei, en hierdie vrou van 2 Konings 4, sy groei, maar sy groei nie in bitterheid nie. Maar sy is desperaat, haar man is dood, haar geld is weg, môre is haar seuns weg. Bid jou dit aan, as het met jou so sleg gaan, dat jou kinders verkoop word, om jou uit jou skuld uit te kry. Sy weet nie wat om te doen nie, maar sy weet om na wie toe te gaan. Sy weet as 'n vrou, dat sy kan waag om via Elisa aan die Here se deur te klop, sonder dat sy weet wat sy vra, Here help. En vroue wat dit doen, deur die eeue, is die vroue wat die wêreld verander. Het gryp my in die hart, as ek altyd lees van die vroeë kerk, en ons lees altyd die groot verhale van die Handelinge gemeente en al die groot dinge. Maar die geleerdes vertel ons vandag die ruggraat van die vroeë kerk in die eerste 300 jaar was die vroue. Die vroue wat nie hulle geloof verloor het nie. Die vroue wat ewe skielik die hartklop was van huishoudings. En wat net eenvoudig gedoen het wat hierdie vrou doen. Here, help. Ek weet nie hoe nie, Here. Maar Here, gaan my seuns verloor. Ek het alles verloor. En God het 'n hart. God is die hart. God se hart is die hart wat liefde lek, soos ons altyd vir mekaar sê. God is die een wat hoor as sy kinders na hom roep. En dan stuur hy vir Elisa. En dan stuur hy 'n oplossing. En dan stuur hy 'n deurbraak. God dank vir 'n vrou wat nie opgee nie. God dank vir 'n vrou wat haar seuns en haar mans se lewe red. God dank vir 'n helper in die huis. Een wat sterker is. Een wat die Here soek. Een wat in Matteus 7 se woorde klop, totdat daar oopgemaak word. Die vrou wat met niks alles gekry het. Mag ek jou nooi na 'n tweede vrou toe? En daarvoor blaai ek na Ester hoofstuk 4. Ester, die bekende verhaal van die me wêreld. Die eerste vrou wat die, in ons terme, die mevrou wêreld kompetisie as te ware wen, of me wêreld. Ester vertel, soos wat jy weet, die verhaal van hierdie beeldskone vrou in die paleis van koning Xerxes, die eerste Ahasveros. En ons weet, hy het gelewe tussen 486 en 465 voor Christus, was hy die koning van hierdie magtige Persiese ryk. En Ester vang sy hart, sy oog, en sy word die koningin. Sy is die Jodin. En dan word daar mense, 'n doodsvonnis oor hulle uitgeroep, oor al die Jode in die land. En haar oom Mordegai, weet Ester, het die koning se oor. Dit beteken nie sy kan doen wat sy wil nie, die koningin het nie eintlik reg te gaan. En dan kom Mordegai na Ester toe en dan sê hy vir haar daai beroemde woorde waar rondom die boek Ester wentel. Hy kom vra vir Ester, sy moet met die koning praat, anders te gaan al haar land, al haar mense doodgemaak word, vermoor word. Dan sê hy vir haar, as jy nou swyg, en daar kom van die ander kant af uitkoms en redding vir die Jode, sal jy en jou familie omkom. Wie weet, miskien is dit juist met die oog op 'n tyd soos hierdie, dat jy die koningin geword het. Wie weet, mevrou, miskien lewe jy met die oog op 'n tyd soos hierdie. En wie weet, miskien is jou skoonheid toe nie die geleentheid om jou eie handelsmerk te groei. Miskien is dit nie nou die tyd, Ester, om jou nuutste skoonheidsvelsorgprodukte op die mark te sit. Ek sê, daar's 'n fout daarmee as mense dit. Maar Ester, dis nie nou die tyd daarvoor. Of om jou eie videokanaal te begin. Of jou eie skoonheidswenke te hê. Of om te sê, ag weet jy, dit is te duur 'n prys om te betaal nie. Ek het nou hierdie wonderlike posisie nie. Nee, nee, Ester. God het vir jou gemaak vir 'n tyd soos hierdie. Kom ons stop gou vir 'n oomblik. As jy kon kies in watter tyd sou jy wou lewe? Sou jy in 2020 wou lewe? Dink gou vir 'n oomblik. As jy jou tyd kon kies om ingebore te word,
jou idee van die goeie lewe, die goeie ou dae, die lekker lewe. Waar sou dit wees? Kom op, maak het nog moeiliker. As jy jou plek kon kies, waar jy gebore wou word en jou lewe wou deurbring, sou dit hier wees? Ek kan vir jou 'n brief gee, meeste mense sou sê, ek wil nie hier bly nie, ek wil ook nie nou lewe. Net nou die dag nog, onthou jy? Dit voel soos 'n ewigheid terug. Net nou die dag nog, op 31 Desember, het ons almal een groot sin vir mekaar gesê, voorspoedige nuwe jaar. Dis nie so voorspoedig, sal meeste mense sê nie. Trouwens, dis 'n rampspoedige nuwe jaar. Wie sou kon dink, wie sou ooit kon dink, dit is dat ons met maskers sou rondloop, afstand sou hou, dat die nuwe manier van kerk wees, is, soos wat ons vanoggend doen, paar duisend mense wat saam kan sit, van huis tot huis. Wie sou dit ooit kon dink? So, wat sou jy gekies het? En toch kom Mordegai tydloos en sê vir die tweede vrou wat ons aandag vra, vir Esther. Esther, jy, wie weet, maar ek is al verseker, sê hy eintlik vir. Jy is gebore vir 'n tyd soos hierdie. En jy dink dit gaan oor jou skoonheid en alles. Weet jy wat? God het jou gesit waar jy is en hy wil jou gebruik. En hier wys Esther se karakter. Want vroue van karakter verander die wêreld, manne ook. Maar dit is hoekom daar Genesis 2 in die Bybel is om mans te help sodat daar 'n vrou kan wees wat haar seun se lewe kan red, soos in 2 Konings 4. Sodat daar 'n vrou kan wees soos Esther in Esther hoofstuk 4 wat 'n volk kan red. Wanneer God op hulle knoppie druk. Maar weet jy wanneer wys karakter? Wanneer die moeilikheid kom. Ek sê dit baie kere. Jy sien nou in hierdie tyd mense se karakter. O, karakter wys nie so maklik as die son skyn en die reën val en alles lekker is. Maar dis wanneer die onweerswolke saampak, wanneer die geld minder word, die probleme meer. Wanneer het voel jy klop aan die hemelse deur en dit voel of daar 'n besetkode is of die deur toe is of God besig is met ander dinge. Wanneer die wiele afval en niemand dit terugkry nie. Wanneer geloof dun en min raak, dan wil jy vir jouself vra, Here, hoe nou? En dan is daar hierdie vroue op die toneel. Wanneer het so sleg gaan dat jou kinders verkoop word om jou skuld af te betaal, dan is daar 'n vrou wat aan God se deur klop en God maak oop. Wanneer mense weet ons gaan vermoor word, een na die ander, die Jode, die koning het klaar afgeteken, niemand gaan ons kom help nie. Daar gaan die uitkoms kom nie. Ons skree, ons pla, sit goeders op Facebook, bid vir ons, ons is uitgelewer, ons word vermoor. En een vrou, wie weet, met haar skoonheid kan 'n verskil maak. En dan doen sy dit ook. Esther, die vrou van die Here, wie weet? En nou wil ek vir jou vra. Wie weet? Jy het dalk nie hierdie tyd gekies nie, maar dis hier waar jy is. Jy kan dalk nog jou klere kies en kies na wie jy vanoggend beluister en kies watter middagete jy gaan eet. Maar dis ons tyd en dis ons plek. En dis nie 'n toeval nie. Jy en ek glo mos Psalm 139 saam met Dawid. Ons is nie 'n produk van die noodlot nie. Ons is nie 'n menslike toevalligheid nie. Ons is nie maar net 'n slagoffer van ons tyd nie. My kat kom ook vir die kerkdiens opdaag, ons doewe kat. Skus, sy ons kry haar nie weg nie. Sy is doof julle en sy is 17 jaar oud. En ons kan nie ons tyd kies en ons plek kies en ons omstandighede kies nie. Maar God gebruik ons. God sê, Stefan, jy wat luister, jy is gebou vir 'n tyd soos hierdie. Jy is die een wat die verskil gaan maak. En Esther weet nie hoe nie, dis 'n interessante tyd. Ek het nie vir jou resep nie, vertrou my, ek sal iets met jou doen. Ek sal jou gebruik. Die derde persoon na wie toe ek jou wil uitnooi. 2 Konings 4, 'n vrou wat net eenvoudig die Here vertrou, klop aan die deur en sê, weet nie wat is die antwoord nie, maar sy weet, God het die antwoord. Hy is die antwoord. Esther, wat nie weet wat om te doen nie, maar Mordegai sê, Esther, wees aan diens vir die Here en dit sal duidelik word. Loop jy net op sy pad en dan red sy
een volk. Sy red een volk. Ons derde vrou, een gelykenis van ons Here Jesus. Lukas 18 vers 1 tot 9. Jesus het vir hulle een gelykenis vertel. Om dit duidelijk te maak dat een mens altijd moet aanhou bid sonder om moedeloos te word. En dan gebruik hy die voorbeeld van een vrou. Hy het gesê, in een sekere stad was daar een regter wat geen eerbied vir God gehad het of achting vir een mens gehad het. En in diezelfde stad het daar een weduwee gewoon wat om herhaaldelik kon vra het, doen goed aan my, doen reg aan my en my saak teenoor 'n teëpartij. Een tyd lang wou hy nie en hy het vir homself gesê, vir God het ek geen eerbied nie en aan een mens steer ek my, glad niks. Maar as hierdie weduwee so aanhou om my lastig te val, sal ek haar na regsaak moet help, anders kom klap sy my op die oorlog oor. Toe sê die Here, hoor wat sê die onregverdige regter, sal God dan nie aan sy uitverkorenes, wat dag en nacht op hom roep reg doen, sal hy hulle lang plat wag? Ek sê vir julle, hy sal hulle help, en gou ook, maar sal die seun van die mens by sy koms nog geloof op die aarde vind? Ek sê dikwels as ek 'n mannekamp moet hou vir manne, doen jouself een guns. As jou vrou in die aande bid, luister mooi wat sy bid. En gaan doen dit, want jy gaan dit in elk geval doen. Want het lyk vir my baie keer, 'n vrou het so 'n binnebaan by die Here. 2 Konings 4 se vrou, die sy hart breek, wat op haar laaste, die Here, en sy hart smelt, maar dis op die laaste. Dit was nie toe die gras groen was, en dis anders in die diepste donker dal is, dan help die Here. Esther, wanneer sy op haar gelukkigste in haar rykdom is, in een heeltemal ander situasie, in groenbeivelde, dan kom versteur die Here haar lekker lewe. Esther, dis 'n tyd soos hierdie, waarvoor jy moet aanmeld. En nou vertel ons hier Jesus van 'n weduwee, 'n arm weduwee. Sy het niks. Sy het nie eer nie, sy het nie regte nie, sy het nie geld nie. En sy word uitgebuit. En toe weet sy van die regter. Die goddelose ou, die korrupte ou. Ons ken sulke mense. Die ou wat oor almal loop. Die ou wat besigheidstransaksies oneerlik doen. Die man wat in staats capture doen. Dis hy. Dis hierdie regter. En gestaan die vroukie elke dag by sy deur en sê, meneer, die regter help my. En nou jaag hy al weg. En elke dag staan sy daar. Meneer, die regter, jy moet my help. Doen reg. Doen wat reg is. Dis vroue wat opstaan vir wat reg is, maar die wêreld verander. Dis vroue wat sê, ons sal nie toelaat dat ons mishandel en verkragt word nie. Ons sal nie toelaat dat kinders uitgebuit word nie. Ons sal weier om stil te bly vir al die vieslike dinge wat aan vroue gedoen word. Ons weier om onreg gedoen te verdra. Julle kan ons afjak, julle kan ons beledig. Julle kan ons nie stil kry. Dis vroue wat opstaan vir Godse geregtigheid. Wat 'n stem word in die wêreld. Vir God en in Godse naam. Teen onreg. En dan vertel ons Here Jesus. O, ek sien sulke vroue raak wat in my naam een stem vir die weerloses en die armes is. Want dit is wie Godse vriende is. Want nou laas het jy Psalm 146 gelees. Waar God sy lys van vriende opnoem. Die weduwees, die weeskinders, die verdruktes, die armes, die vreemdelinge, hulle wat sonder hoop en sonder enige inkomste is, dit is Godse vriende. En dis hierdie vroue wat opstaan en instaan vir hulle, wat Godse hart vang. En hierdie vroue hou aan en aan en aan, en dan uiteindelik swig die regter. Maar dit vat 'n tyd. Hier is die derde ding wat ek leer. Ek leer by die eerste vrou in 2 Konings 4 en is lewensbelangrik. Selfs wanneer jy uit is op jou voete, is jy nog nie uit nie. Selfs wanneer almal sê, hoop is verloor, is klaar. Hulle gaan jou kinders verkoop, die land brand, sluit dit, die bomme ontplof, die misdaad is buite beheer, die landse ekonomie is klaar. Is daar 'n vrou wat sê, Here, ek weet nie hoe nie, maar help. Nou het ons weer so vrou. En dan help die regter. Ek respekteer nie God nie, ek respekteer niemand nie, maar ek sal hierdie vrou luister. Hoor mooi wat die regter sê. God sê, sy kinders het sulke invloed al het, geen mag, geen status nie,
ek luister eens na God of na mense nie, maar ek hoor hierdie vrou, want sy volhard. Nou word sy die rolmodel vir jou en my, hier in 2020, en hierdie, wat baie mense sou noem, onvoorspoedige middeljaar. En nou sê Jesus, luister my kinders, sal God dan nie aan sy uitverkorenes recht doen? Jesus vergelyk God met hierdie onregverdige regter en sê, God is nie so. En as 'n onregverdige regter na vrou luister, hoeveel te meer sal die Vader in die hemel nie na vroue luister, wat na hom roep, sê die vliegtuig wat hulle vlieg. Hy sal hulle nie lank laat wag. Jesus roep ons op, en ek skuis nou vir die Engels, want dis nogal 'n klein verskil, wat 'n fyn verskil wat Jesus maak. Hy roep ons op in Engels tot continual prayer, en nie net so seer tot continuous prayer. Jesus sê nie maar net bid nie, hy sê bid dag en nag. Hy sê nie maar net bid as jy in die moeilikheid is nie. Hy sê staan voor God se deur, leer by vroue wat dit doen deur die eeue. Hierdie vroue wat in die tyd toe die Nuwe Testament geskryf is, toe daar pandemies was in die Romeinse Ryk, die Christen vroue hulle huise oopgemaak het, vir mense gaan bid het, hulle gaan was het, vir hulle gaan kos gee, gaan leer by die vroue wanneer hulle verdruk is en vertrap is, daar die mense ingeneem het in hulle huise, gaan leer by die vroue in Suid-Afrika, wat op die plase en in die huise volhard, hulle is daar nie hoop nie, al is daar vrees in hulle man se harte, wat elke nag aan die Here se deur klop en sê, Here, jy is met my huis, red hulle. En Jesus sê, sal God hulle lank laat wag. Maar ek vra vir julle, hy sal help, sê Jesus, en gou ook, maar ek vra vir julle, sal die Seun van die mens by sy terugkeer geloof vind. Hier is die ding. Jesus sê, dit sal partykeer swaar wees. Dit gaan partykeer vir jou lank voel. God gaan nie elke keer antwoord wanneer jy wil nie. Daarom gaan baie mense hulle geloof verloor. Maar dis die vroue van God by wie jy moet gaan leer. Moenie by elke tweede ou gaan leer wat hulle geloof verloor. Moenie luister jou ore uitleen aan elke ou wat dink gebed is 'n kits versoekprogram waar jy jou gebede by God neersit en dan is jou gebed se laaste liedjie we want it all and we want it now. Moenie jou ore uitleen aan almal wat sê, weet, jy vra aan God gee nie. Gebed stryd. Is om elke dag volhardend te bid. Dit is om volhardend die Here se aangesig te soek. God sal help. Maar sal jy volhard? Vra Jesus. Want God gaan nie dalk altyd so vinnig antwoord soos wat jy dit wil hê. Sal jy volhard? Sal jy by hierdie vroue leer? Want God het ook nie sulke resepte. En dan want dan kyk sommer aan die vroue wat dit gedoen het in die Bybel. Die vroue wat God se aansig gesoek het, sonder dat hulle resep of 'n plan gehad het, en dan gaan lewe het vir God. Ek dink aan daardie weduwee van Markus 12 vers 41 tot 44, wat volhard het en haar laaste sente in die tempel se skatkis gaan gooi. Ek dink aan Anna, wat die kind Jesus na haar arms gehou het, daar in die begin van die Lukas evangelie, op 84-jarige ouderdom niks gehad het nie, maar Lukas vertel sy dag en nacht die Here se aangesig gesoek, en ek eer sulke vrouens. Ek dink aan die vrou van Markus 14 se begin, daar vers 2 tot 10, wat haar al haar geld in reukolie oor ons hierdie Jesus se kop uitgegooi het. En Jesus het gesê, oral in die wêreld, sla oor sulke vroue gepraat word. Oor die ouma van Markus 12, wat getrou was in die tempel, dis net my selfoon wat nie al was nie, wat getrou was in die tempel, oor die weduwee, wat volhard het. En ek wil vir jou vra, wat van jou? Sal jy vandag een van die vroue wees? Sal jy van die manne wees wat by hulle leer? Sal jy saam met my jou helper eer, die vrou wat die Here aan jou gegee het, 'n ma, 'n vrou, jou dogter? Sal jy as man saam met my vir hulle bid?
en sal ons dankbaar wees, dat die Here vir ons helpers gegee het in die tyd soos hierdie. Vroue wat opkyk na die Here, wat wanneer hulle seuns en hulle huis in die moeilikheid is bid. Esters wat weet ons is gebore vir 'n tyd soos hierdie. En laastens, vroue wat dag en nag aan die Here se deur klop, hoor die woord van die Here. Hy sal help en gou ook. Kom ons bid. Here, dankie dat die vroue gegee het wat die plek vol staan. Vroue wat U ken. Ons eer U vir elke ma, elke ouma, elke dogter, elke suster, elke vriendin wat bid. Ons dankie vir vroue deur die eeue. Die vrou van 2 Konings 4, Ester. Die vroue van die woord, die vroue wat deur die geskiedenis hulle mans op hulle skouers getel het en voor die troon neergesit het. Die vroue wat die wêreldgeskiedenis verander het omdat hulle gebid het en stemme was in U naam. Vir onderdruktes, vir getraptes. Gee Here, dat ons U sal dien soos hulle. Dankie dat U die hoorder is van gebed. Dankie dat U die oprigter is van vroue wat U ken. Aan U al die eer. Amen.